Here, baie dankie dat ons vandag ons voete stewig kan plant in hierdie magtige woorde van die Johannes Evangelie. Ons bid dat U deur die Gees ons geestesoë so sal verhelder dat ons die rykdom van die genade hierin sal kan raak sien. Kom leer ons asseblief vandag uit die rykdom van U woord. Amen. Johannes 1 vers 16 en 17 sê: Uit sy oorvloed het ons almal genade op genade ontvang. God het die wet deur Moses gegee. Die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom. Jesus is die onuitputlike bron van God se volheid, wat vir ons 'n aanhoudende stroom van genade gee, wat die wet van Moses vervul en by verre oortref. Het jy al ooit gevoel asof jou tank heeltemal leeg is? In ons wêreld waar almal verwag om net altyd meer en beter te doen, kan 'n mens vinnig uitgebrand voel. As mens wonder ons dan soms of God se genade regtig genoeg is vir al die foute en die moegheid wat ons elke dag beleef. Soms voel dit of ons net moedeloos van een reël na die volgende hardloop. Vandag gee Johannes vir ons die wonderlikste nuus. In Jesus is daar 'n volheid wat nooit opraak nie. Hy is die Here wat alles het wat ons nodig het om waarlik te lewe. Uit hierdie rykdom van hom het ons almal ontvang. En dit is nie net 'n bietjie nie. Dit is genade op genade. Wanneer ons van hierdie volheid praat, beteken dit dat al God se krag en rykdom in Jesus teenwoordig is. Hy is nie maar net 'n boodskapper nie, maar die een wat die Vader se hart volmaak aan ons kom wys. Johannes gebruik hier 'n baie spesifieke beskrywing: genade op genade. In 'n neutedop, Jesus se genade is soos 'n rivier wat nooit ophou vloei nie. Wanneer een golf van genade jou tref, is die volgende een reeds besig om op te bou, om die vorige een te vervang. Dit is nie 'n eenmalige geskenk nie, maar 'n aanhoudende stroom van liefde wat presies pas by elke unieke oomblik van jou lewe. Johannes help ons ook om die verskil tussen wet en Jesus te verstaan. Die wet is deur Moses gegee om te wys hoe God wil hê ons moet lewe. Maar dit het geen krag om ons te red nie. Die wet is soos 'n spieël wat wys daar is veiligheid op jou gesig, maar dit kan jou nie skoon was nie. Genade en waarheid het egter deur Jesus gekom. Hy gee nie net reëls nie, maar bring God se barmhartigheid en die krag om nuut te lewe. Waar die wet ons laat skuldig voel, bring Jesus se genade ons reguit na die Vader se hart toe. Dit is 'n rykdom wat bedoel is om ons hele menswees op te bou. As jy vandag besef dat Jesus se genade genade op genade is, hoe verander dit die manier waarop jy oor jou eie tekortkominge dink? Kan jy vandag ophou streef om uit eie krag te leef en begin rus in sy onuitputlike volheid? Here Jesus, dankie dat u volheid nooit opraak nie en dat u genade elke oggend nuut is vir my. Dankie dat u nie net vir my die pad wys nie, maar dat u self die krag is wat my dra. Help my om vandag uit u oorvloed te lewe en hierdie genade ook aan ander rondom my te wys. Amen. Maar die rivier hou nie op vloei nie, die bron raak nooit droog nie. Daar is genade op genade, meer as wat my hart kan verdien. Soos reën wat deur die droë vlaktes val, hou dit net aan en aan. Wanneer my eie krag my begewe, wanneer ek nie meer weet hoe nie, is daar genade op genade wat steeds oor my lewe vloei. En vanaand sit ek nog op die stoep, met die wind deur die bloekombome, en vir die eerste keer in 'n lang tyd voel dit of ek maar kan rus.